groot gewees nie. Nou, welkom weer by ons amazing reis en ek hoop julle het 'n wonderlike week gehad. En hierdie week gesels ons so 'n bietjie. Ek het vir julle 'n vraagie en ek wil weet, doen jy jou asemhalingsoefeninge? Maar voordat ons nou daarby kom, gaan ons gaga ons roadblock doen. Nou die roadblock vir vandag is 'n interessante ene. Elkeen van julle, julle gaan gaga hierdie moet pos, want julle gaan gou moet hardloop en 'n stuk papier gaan kry, 'n A4 papier wat julle in die helfte gaan sny, dat jy net die helfte van hom het. Kom ek wys gaga vir julle. Sodat hy so lyk. En jy gaan kry gou 'n skêr. Goed, hardloop gaga pos, hardloop gaan gaan kry jou skêr en 'n stuk papier. Hoop jy is reg. Goed, nou wil ek hê jy moet baie mooi kyk. Want jy moet nou jou skêr gebruik en jy moet jou stuk papier so sny dat hy ek hierdie ding nou net mooi hier reg vou dat hy so lyk. Kom ons kyk so 'n bietjie van nader. Vou om so te lyk, te sny en te vou. En dan kan jy dit gaga doen. Jy het 1 minuut om dit uit te figure. En julle minuut begin nou. Sê, jy kan enige iemand vra om vir jou te help hoe om hierdie ding uit te figure. Jy kan enige iemand vra. Goed, laaste 30 sekondes. Maats, het enige een van julle dit reg gekry? O, ek hoop so. Het ek luister? Klink vir my nie so nie. Ah, wie het julle gevra om julle te help? Vir mamma en papa dalk, of dalk 'n ouer boetie of sussie? Sê vir my, wat dink jy, wie sou nou nogal 'n slim plan gewees het om voor te vra? Ja. Julle het nie daaraan gedink om 'n boodskap vir my te stuur nie en gaga vir my te vra om vir jou te help nie. Nou sal dit nie sin gemaak het nie, want wie was die maker van daardie gevoude stuk papier? Ek was. Ek het dit gedoen. So ek sal weet hoe om dit te doen en vir jou te verduidelik hoe om dit te doen, nê? Nee. Kom ek wys gaga vir julle sodat julle ook kan sien. Jy vat jou skêr. Jy sny die stuk papier. So, tot so. Hoef nie perfek te wees nie. Dan vat jy aan die ander kant, sny hom, en of meer dieselfde as daai ene. Dan draai jy jou stuk papier om en jy sny hierdie stuk tot waar die ander twee stukke min of meer eindig. OK. Nou sal jy sê, ja, dit is al twee wat ek gedoen het en dit het nie gewerk nie, maar nou kom die triek. Die triek is, jy gaan hom draai. Vat jy stuk papier, so, vat hierdie kant en oop, draai hom al die pad so om. Goed, en as jy hom het, dan vou jy daai stukkie en dan vou jy
daai stukkie en sie daar, daar is jou stuk papier. Dit het eers baie maklik gelyk, net tot julle begin het en toe sodat julle uit, dis nie so maklik om te doen nie. Daar was 'n triek aan dit gewees, nê. Nou wanneer ons antwoorde soek in die lewe, in hierdie amazing reis waarna ons hardloop, gaan vra ons baie keer vir almal om ons. Ons gaan vra vir mamma en vir pappa, wat 'n goeie ding is. Jy gaan vra ons vir boeties en sissies, jy gaan vra ons vir ons maats, vir ons juffrouens. Maar weet julle wat? Die maklikste manier is gewoonlik, gaan vra die een wat jou gemaak het. Hy het al die antwoorde. Maar ons vergeet baie keer om met God te gesels oor die goed wat ons pla en die goed waar ons wonder. Het jy geweet dat in hierdie geestelike wedloop waarna ons hardloop, het ons ook geestelike asemhalingsoefeninge om te doen, né? Voor 'n wedstryd of voordat 'n atleet 'n resies hardloop, doen hulle eers 'n bietjie asemhalingsoefeninge, né? Nou, ons het ook asemhalingsoefeninge, maar geestelike asemhalingsoefeninge. En het jy geweet, gebed is soos om asem te haal. Ons moet elke dag asemhaal om te kan leef, né? Nou sê gou-gou 'n bietjie vir my, het dit al met enige een van julle gebeur dat jy skielik verstik het en gesukkel het om asem te kry of dalk het jy amper verdrink en jy was in water en of jy was dalk onder die water en jy moes opkom en hier teen die einde het jy gevoel, nou het ek lug nodig om asem te haal, né? Dis nie 'n lekker gevoel om nie asem te kry nie. Maar nou wil ek vir julle 'n ander snaakse vraag vra. Het enige een van julle al vergeet om asem te haal? Soos moet jy jouself herinner deur die dag. Ooh, ek moet nou onthou om asem te haal. Dat jy dalk sit, jy's besig met jou huiswerk, jy skrik, "Ooh, gonnas, ek het nou al vir 'n uur lank vergeet om asem te haal." Kom. Selna, onthou nou, jy moet asem haal. Kom ons haal asem in. En ons asem uit. Asem in. En ons asem uit. Nie ons hoef onsself te herinner nie. Ons hoef nooit onsself te herinner om asem te haal. Dit kom net natuurlik. Nou Tessalonisense 5 sê vir ons, bid gedurig. Wat beteken gedurig? Dit beteken altyd, die hele tyd. Nou dink jy, wel ek kan nie die hele dag op my knie sit nie, ek het skoolwerk om te doen. Ek kan nie heeldag met my oë toe rondloop nie. Maar as ons bid, is dit maar net ons gesels met God. Ons vertel vir hom alles van ons lewens en ons gesels met hom en weet julle wat die wonderlike deel daarvan om met God te gesels. Hy's nooit besig om te werk wat hy vir jou sê, "Okay, ek's nou besig, ek sal later met jou gesels." Of dalk gou besig op 'n foon oproep aan die een kant en hy sê, "Wag net so 'n bietjie, ek sal nou met jou gesels, ek is net gou op hierdie oproep." Of dalk besig gou om die huis skoon te maak en te sê, Nee, ek sal nou met jou gesels, laat ek net gou hierdie vloere klaar stopsuig, dan sal ek met jou gesels. Nee, God is altyd beskikbaar. Nou Jeremia 33 vers 3, help ons om so 'n bietjie iets meer van gebed te verstaan. Dit sê, roep my aan en ek sal jou antwoord en jou vertel van die groot en onverstaanbare dinge waarvan jy nie weet nie. Nou, kom ons begin by die stukkie wat sê, roep my aan. Wanneer 'n atleet nie seker is hoe moet hy nou voorberei vir hierdie reisies wat hy gaan hardloop nie, watter oefeninge moet hy doen? Vir wie gaan vra hy? Hy gaan vra vir sy afrigter. As hy dalk seer gekry het, wie is die eerste een wat hy moet gaan sê? Sy afrigter moet weet daarvan. Nou as hy gewen het, wie deel dadelik in sy vreugde? Wie is saam met hom opgewonde en bly? Ja, weet sy ma en pa se ook, nê. Maar sy afrigter is saam met hom bly en opgewonde. Nou God is soos ons afrigter in hierdie amazing reis. En hy wil hê wanneer jy wonder oor hoe om iets te doen, gaan vra vir hom. Wanneer jy dalk dinge het wat jou bang maak, moet sê gaan praat met hom daaroor. Gaan gesels met hom daaroor. Hy wil hoor daarvan en hy wil graag saam met jou gesels. As jy opgewonde bly is oor iets, gaan vertel dit vir God. Hy is jou afrigter en hy wil saam met jou opgewonde wees. En onthou ook om vir hom dankie te sê vir al die goeie dinge in jou lewe. Ons gaan nou gou-gou 'n bietjie luister na 'n ware storie van 'n dogtertjie met die naam Dania. En sy vertel vir ons hoe haar gebede beantwoord. My name is Dania. I was born in the Middle East. I was raised in a Christian family.
Growing up, my parents taught me Christian principles and shared with me the importance and power of prayer. They taught me that God can answer prayers regardless of our situation. It was not easy growing up in the Middle East as Christians. The majority of people there did not believe in Jesus and were not accepting of Christianity. But my parents were always there for me and supported me. We lived in severe poverty. I remember so many nights when I had to go to bed hungry. Everything I owned had been passed down to me from other people. I remember feeling like I was missing something, feeling like I did not have the same things that the other kids have. I told my mom, I wish I could have new things than the other children. I wish that I could have something that I could call my own. My mom encouraged me to pray. She said, Dania, I know your dad and I cannot provide for you, but ask God for anything. If he sees that it's good for you and you really need it, he will give it to you. So I began to pray every night before I went to bed. I asked the Lord to fulfill all my needs and to send me something that I could call my own. And at the same time, as a family, we prayed for a radio. We could not afford to buy a radio, but we wanted to be able to listen to the news and learn about what's going on in the world. One day, I went to my Sunday school class and the teacher said, "Today you are going to get a gift." I remember the moment when they called the first child's name and pulled out a shoebox and handed it to the child. It was a beautifully wrapped box. Finally, my name was called and it felt like my heart stopped. I was just shaking with excitement. The smile was all over my face. The joy was filling my heart. I wanted to open the gift right there, but my mom didn't want me to lose the shoebox items. So my brother and I ran home and we dashed up the stairs and rushed into our bare empty room. All four of us sat on the floor. As I opened the lid and looked inside the shoebox, I was just so shocked and surprised. Everything in my shoebox was brand new. At that moment, it hit me. We were experiencing the answer to our prayers. But inside the shoebox was another surprise for our family. My dad pulled the item all the way out of the box and held it in his hand for everyone to see. We were all shocked. What we found inside that box was a real radio. We knew God answered our prayers. For that shoebox to come specifically to our family to answer our specific prayer request, we knew that was only possible through the divine orchestration of our amazing God. He used a simple shoebox to not only answer my prayers, but the prayers of my entire family. Die volgende deel van ons versie sê juis, ek sal jou antwoord. Nee? Nou in 1 Konings 8, lees ons hoe Salomo sy hande opgesteek het toe hy met God gepraat het. Nou het jy al gesien in die kerk partykeer as party mense worship of as hulle bid, hoe steek hulle hulle hande op, nê? En dan wonder jy partykeer dalk, hoekom doen mense dit? Het een van julle al 'n fliek gekyk waar 'n polisieman kom en daar's 'n kroeg en hy sê: "Hande in die lig en laat val jou wapen." En dan wat doen die kroeg as hy nie geskiet wil word nie? Hy gooi sy wapen neer. Hy los alles wat in sy hande was en hy steek sy hande in die lig. En daardeur sê hy, ek los alles, ek gaan niks vashou nou nie en ek gee oor. Nou, maats, gelukkig is God nie 'n polisieman nie. En gelukkig is ons nie kroeks nie. Maar hierdie vertel vir ons so ietsie van partykeer wil God hê, ons moet net alles los en dit net oorgee vir hom en sê, God, ek gee alles oor vir u. Ek gaan aan niks vashou nie. Want ek is so lief vir u en ek weet dat u is almagtig en u is in beheer. Nou vertel ek vir my toe jy 'n babietjie was en jy wou gehad het mamma of pappa moes jou optel. Wat het jy gedoen? Wat doen meeste babietjies? Hulle sê: "Ah," en hulle steek hulle hande in die lug op, né? Nee? En dan kom mamma en pappa en hulle tel hulle op en hulle sit hulle op hulle skoot of hulle hou hulle sommer net so styf vas. Nou, partykeer het ons net nodig om te sê, ag Jesus, tel my net op. Ek is vandag bang, of ek is vandag hartseer. Tel my net op, en hou my net styf vas. En dan doen God dit. As jy 'n rugbywedstryd kyk, en jou span druk 'n 3, dan spring ons op, en ons gooi ons hande in die lug, en sê, wow, dis amazing. En partykeer doen ons dit vir God ook. Ons steek ons hande in die lug, en ons sê, wow, God, U is amazing. Maar weet julle maats, toe Jesus op aarde was, hy gereeld gebid en hy die heeltyd met God gepraat, God sy Vader.
En as Jesus nodig gehad het om dit te doen, hoeveel te meer het ons nie nodig om dit te doen nie? During Jesus' time on earth, he prayed a lot. He knew that prayer would keep him close to God, his Father. Sometimes Jesus would pray with others, like when he asked Peter, James, and John to come with him to a mountain to pray. Other times, Jesus would leave his disciples and pray by himself so he would have time alone with his Father. When Jesus prayed, he prayed for all sorts of things. He prayed for his disciples, for those in need of healing, and for little children. Jesus even prayed for us and asked his Father to watch over us. That's right, Jesus prayed for you and for me. Through Jesus' prayers, we can learn how to pray too. Jesus used the Lord's Prayer to teach his disciples to pray. It wasn't long and fancy. He showed them that they could pray in a simple way about many different things. Our prayers can be the same way. Jesus also taught us that we should pray without giving up. God is always listening to what we say. The way he answers our prayers might be different from what we expect, but we can always trust his plan for us. So the next time you're happy or sad, or worried or angry, or just need help, talk to God about it. He listened to his son's prayers, and he'll listen to yours too. Goed maats, nou wil ek hê dat elkeen van julle vergeet van jou boetie of jou sussie wat langs jou sit. Vergeet van mama wat al besig is om skorrelgoed te was daar in die kombuis. Vergeet van alles om jou. En fokus nou net op God. Gaan op jou knieë voor hom as jy wil. As jy dalk wil, steek jou hande in die lug. Dalk wil jy vir hom sê, o God, U is amazing. Dalk wil jy vandag vir hom sê, ag Jesus, tel my net op en hou my net vas. Dalk wil jy vir hom sê, ek gee alles oor. Ek gaan dan niks meer vashou nie. Doen net wat jy voel, sy Heilige Gees jou nou lei om te doen. Elkeen van julle, sê nou vir die Here wat is op jou hart. As jy hartseer is, vertel vir hom. As jy dalk bly is, vertel vir hom. As jy iets goed kon doen of gekry het, sê vir hom dankie. As jy dalk vandag besef het, jou geestelike longe is nie so fiks nie, en dat jy nie genoeg tyd saam met hom deurbring nie, sê vir hom jammer, en sê dat jy van voor af weer jouself wil oorgee. Hierdie tyd is nou net tussen jou en God. Amen. Goed, maats, en ek wil hê, onthou hierdie week se teksvers. Gaan leer dit sommer bietjie, gaan oefen dit, sodat jy dit kan onthou. Jeremia 33 vers 3. Roep my aan, ek sal jou antwoord en jou vertel van die groot en onverstaanbare dinge waarvan jy nie weet. Goed, nou wil ek net gou-gou julle herinner aan ons kompetisie. Die tyd vir hierdie maand loop uit en ek wil sê ons graad 3 se 4's loop nog steeds voor. Die kleutermaats is tweede op hierdie oomblik. Maar kom aan vroggies, julle kan beter doen as dit. Onthou, stuur net vir my 'n boodskap as julle julle goedjies wil kom aflaai en dan reël ons vir dit dan. Ek is lief vir julle. Hoop julle het 'n fantastiese week en gaan oefen daardie geestelike longe van julle, net. Sien vir julle volgende week. Tata.